1 Samuel 14 Oorwinning van Jonathan. Saul verbied die leer om voor die aand iets te eet. En op 'n dag het Jonathan, die seun van Saul, aan die dienaar wat sy wapens dra gesê: "Kom ons gaan oor na die wagpos van die Filistyne, wat daar oorkant is." Maar aan sy vader het hy dit nie te kenne gegee nie. En Saul het gesit op die grens van Gibea, onder die granaatboom wat by Migron staan. En die manskappe by hom was omtrent 600 man. En Aja, die seun van Ahitub, die broer van Ikabod, die seun van Pinjas, die seun van Eli, die priester van die Here in Silo, het die skouerkleed gedra. Maar die manskappe het nie geweet dat Jonathan weggegaan het nie. Nou was daar tussen die passe, waar Jonathan wou deurgaan na die wagpos van die Filistyne, 'n spitsrots oorkant en 'n spitsrots diskant. En die naam van die een was Boses, en die naam van die ander Sene. Die een spits staan soos 'n pilaar noord teenoor Migmas, en die ander een suid teenoor Geba. Jonathan dan het aan die dienaar wat sy wapens dra gesê: "Kom ons gaan oor na die wagpos van daardie onbesnedenis. Miskien sal die Here vir ons optree. Want by die Here is daar geen verhindering om deur baie of deur min te verlos nie." Toe sê sy wapendraer vir hom: "Doen alles wat in u hart is. Maak soos u wil. Hier is ek by u volgens die wens van u hart." Daarop sê Jonathan: "Kyk, ons sal na die manne toe oorgaan en ons aan hulle vertoon. As hulle vir ons so sê, staan stil totdat ons by julle kom, dan moet ons op ons plek bly staan en nie na hulle opklim nie. Maar as hulle so sê, kom op na ons toe, dan klim ons op, want dan het die Here hulle in ons hand gegee, en dit sal vir ons die teken wees." Toe hulle twee hul aan die wagpos van die Filistyne vertoon, sê die Filistyne: "Kyk, daar kom Hebreërs uit die gate uit waar hulle weggekruip het." En die manne van die wagpos het Jonathan en sy wapendraer aangespreek en gesê: "Klim op na ons toe, dan sal ons julle 'n les leer." Daarop sê Jonathan aan sy wapendraer: "Klim op agter my aan, want die Here het hulle in die hand van Israel gegee." En Jonathan het op sy hande en voete uitgeklim, en sy wapendraer agter hom aan, en hy het voor Jonathan geval, terwyl sy wapendraer agter hom aan van kant maak. Hierdie eerste slag, waarin Jonathan en sy wapendraer ongeveer 20 man verslaan het plaasgevind op omtrent die helfte van 'n aanvoersel van 'n stuk land. Toe kom daar 'n skrik in die laar, in die veld en onder al die manskappe, die wagpos en die roofkommando. Hulle het ook geskrik. Ja, die land het gebewe, sodat dit 'n skrik van God geword het. En toe die spioene van Saul in Gibea en Benjamin sien dat die menigte daar verward heen en weer golf, sê Saul aan die manskappe wat by hom was: "Hou tog 'n monstering en kyk wie van ons af weggegaan het." En by die monstering het geblyk dat Jonathan en sy wapendraer daar nie was nie. Toe sê Saul vir Ahia: "Bring die ark van God nader, want die ark van God was in die tyd by die kinders van Israel." En terwyl Saul nog met die priester spreek en die rumoer wat in die laar van die Filistyne was, altyd deur groter word, sê Saul vir die priester: "Trek jou hand terug." Saul en al die manskappe wat by hom was, is toe saamgeroep, en hulle het by die geveg aangekom. En kyk, die swaard van die een was teen die ander, 'n baie groot verwarring. Selfs die Hebreërs, wat die Filistyne soos gister en eergister bygestaan het, wat verspreid met hulle saam in die leer opgetrek het, hulle het ook aangesluit by die Israeliete, wat saam met Saul en Jonathan was. Toe al die manne van Israel wat op die gebergte van Efraim weggekruip het, hoor dat die Filistyne vlug, het die hulle ook in die geveg agterna gesit.
En die Here het Israel op die dag verlos. Toe die geveg dan by Bet-aven verbygaan en die manne van Israel die dag aangedryf word, het Saul die manskappe besweer en gesê: Vervloek is die man wat iets eet tot vanaand, sodat ek my op my vyande kan wreek. Daarom het al die manskappe aan niks geproe nie. En al die mense het in 'n bos gekom, en daar was heuning op die veld. Toe die manskappe in die bos kom, was daar oorvloed van heuning, maar niemand het met sy hand aan sy mond geraak nie, omdat die manskappe bevrees was vir die eed. Maar Jonathan het nie gehoor toe sy vader die manskappe besweer het nie, en het die punt van die staf wat in sy hand was uitgesteek, en dit in 'n heuningkoek gedoop, en sy hand aan sy mond gebring, en sy oë het helder geword. Daarop spreek een van die manskappe hom aan en sê: Jou vader het die manskappe met hierdie diere eet besweer. Vervloek is die man wat vandag iets eet. Daarom is die volk afgemat. En Jonathan sê: My vader stort die land in die ongeluk. Kyk tog hoe helder my oë nou is, omdat ek hier die bietjie heuning geproe het. Hoeveel te meer as die manskappe vandag vry kon eet van die buit van hul vyande wat hulle gevind het. Maar nou is die slagting onder die Filistyne nie groot nie. Maar die dag het hulle die Filistyne verslaan van Michmas af na Ajalon toe, en die manskappe was baie afgemat. En die manskappe het op die buit afgestorm, en kleinvee en beeste en kalwers geneem, en dit op die grond geslag, en die manskappe het dit met bloed en al geëet. Toe daar aan Saul geboodskap is: Kyk, die manskappe besondig hulle teen die Here, deur met bloed en al te eet, het hy gesê: Julle handel trouweloos, rol nou 'n groot klip na my toe. Verder het Saul gesê: Versprei julle onder die manskappe en sê aan hulle: Bring na my elkeen sy bees en elkeen sy stuk kleinvee, en slag dit hier en eet. Maar besondig julle nie teen die Here deur met bloed en al te eet nie. En al die manskap het elkeen in die nag sy bees met sy hand gebring en dit daar geslag. En Saul het vir die Here 'n altaar gebou, en dit was die eerste altaar wat hy vir die Here gebou het. Toe sê Saul: Laat ons in die nag aftrek agter die Filistyne aan, en laat ons onder hulle plunder, totdat dit môre lig word, en ons moet nie een onder hulle laat oorbly nie. En hulle antwoord: Doen alles wat goed is in u oë. Maar die priester het gesê: Laat ons hier tot God nader. Toe het Saul God geraadpleeg: Sal ek aftrek agter die Filistyne aan? Sal u hulle in Israel se hand gee? Maar hy het hom die dag nie geantwoord nie. En Saul sê: Kom nader hierheen, al die hoofde van die volk, en ondersoek en kyk waarin hierdie sonde vandag begaan is. Want so waar as die Here leef wat Israel verlos, al was dit ook in my seun Jonathan, dan moet hy sekerlik sterwe. Maar niemand uit al die manskap het hom geantwoord nie. Daarop sê hy aan die hele Israel: Julle moet een kant staan, en ek en my seun Jonathan sal een kant staan. En die manskappe antwoord Saul: Doen wat goed is in die oë. Toe sê Saul aan die Here, God van Israel: Gee tog die waarheid. En Jonathan en Saul is aangewys, maar die manskap het vry uitgegaan. En Saul sê: Werp die lot tussen my en my seun Jonathan. En Jonathan is aangewys. Daarop vra Saul vir Jonathan: Gee my tog te kenne wat jy gedoen het. En Jonathan het hom te kenne gegee en gesê: Ek het 'n bietjie heuning geproe met die punt van die staf wat in my hand was. Hier is ek sal sterwe. Toe sê Saul: Mag God aan my so doen en so daaraan toedoen. Jy moet sekerlik sterwe, Jonathan. Maar die manskappe het aan Saul gesê: Moet Jonathan sterwe wat hierdie groot verlossing in Israel bewerk het? Volstrek nie. So waar as die Here leef,
Geen haar van sy hoof sal op die aarde val nie, want met God het hy dit vandag gedoen. So het die volk dan Jonathan losgekoop, dat hy nie gesterf het nie. Daarna het Saul agter die Filistyne teruggetrek, en die Filistyne het na hulle plek gegaan. Oorlog van Saul, sy geslag. So het Saul dan die koningskap oor Israel verkry, en oorlog gevoer rondom teen al sy vyande, teen Moab, en teen die kinders van Ammon, en teen Edom, en teen die konings van Soba, en teen die Filistyne, en oral waarheen hy hom gewend het hy straf geoefen. En hy het hom dapper gedra, hy het Amalek verslaan, en Israel gered uit die hand van sy berower. Die seuns van Saul was Jonathan, en Jeswi, en Malkisua, en die naam van sy 2 dogters, die naam van die oudste, was Merab, en die naam van die jongste, Michal. En die naam van Saul se vrou was Ahinoam, 'n dogter van Ahimaas, en die naam van sy leerowerstes was Abner, die seun van Ner, die oom van Saul. En Kis was die vader van Saul, en Ner. Die vader van Abner was die seun van Abiel. Die oorlog teen die Filistyne was hewig, al die dae van Saul, en waar Saul ook 'n held of 'n dapper man sien, het hy hom by hom opgeneem.